baie welkom by die getuienis. Ons kuier vandag by Richard hier in Heartbeat FM en hy het sy eie bediening His Heart en hy gaan vandag sy getuienis deel wat so veel hoop vir iemand kan bring. Richard, as ek jou altyd die vraag vra, dit is my so hartseer as ek jou die vraag vra dat hoe beskryf jy jou lewe as 'n jong mens en dan die antwoord wat jy vir my gee is duisternis. En ek besef dit is 'n realiteit wat hier vandag in die wêreld gebeur dat baie mense daai antwoord vir my sal gee as ek hulle vra, hoe beskryf jy jou lewe en hulle sal ook sê duisternis, want is 'n realiteit en ek glo dat jou getuienis vandag soveel hoop gaan bring vir die wat ook so voel. Ja. Maar vertel vir ons, hoekom sal jy sê jou jong lewe was 'n duisternis? Wel, dit het vir my gevoel asof ek my oë oopgemaak het in hel, want ek het groot geraak in 'n huis waar dwelmverslawing algemeen was. Beide my ouers was alkoholiste gewees en as ek dink aan my jongmenslewe, dan dink ek net aan leed en aan swaar kry. Ons het groot geraak in redelik arm omstandighede, maar my ma het altyd haar beste probeer doen. Sy het altyd probeer om vir ons die beste te doen wat sy kan en my pa het ook hard gewerk. Maar het was net 'n baie ongelukkige omstandighede en in ons huis was die okkult ook redelik toegepas. My ma was betrokke in spiritualism. Daar was 'n boek van Black Magic op ons tafel gewees. Oei. En in die huis was daar ook magte en owerhede wat ek van 'n baie jong ouderdom af ervaar het. Ek het ervaar dat die bonatuurlike bestaan, die geestelike wêreld bestaan en dit het my vreesend gemaak. Ek onthou aande wat ek op my bed gelê het met die kombers oor my kop en dit klink nou miskien snaaks wat ek gesê het, hier is die tempel van God en niemand kan hier inkom nie. En alhoewel ek nie regtig 'n Christen was nie, het ek geweet ek moet na God roep in hierdie omstandighede, want potte het begin rondvlieg en panne het begin rondvlieg en my ma was betrokke in verskeie dinge en ek praat nie graag daaroor nie. Maar toe ek skool toe gaan het ek gedink dat dinge sal verbeter, ek het gedink dat miskien sal ek gelukkig wees in die skool, maar toe het weer vir my gevoel dat dis asof die onderwysers het uit het vir my en dis asof ek dom is, asof ek onnoosel is, asof ek niks reg kan doen nie en van sap af was ek in die sogenaamde domry en dit het net vir my gevoel asof dit net absoluut hel is. Daar was 'n boelie in sap A gewees en ek onthou hoe ek pauses weggehardloop en hoe bang ek was vir die boelie en dan hardloop ek van die skool af huis toe, dan is ek bang vir iemand langs die pad in die aand, dan is ek weer bang in die kamer want ek wil nie slaap nie, ek is bang in die huis. Daar was verskeie dinge wat my gedryf het en gedryf het en gedryf het en toe ek seker so, ek dink ek was 9 of 8 jaar oud, toe het ek my pa se, hy het dit genoem die Murphy's cocktail, dit was so mengelmoes van alkohol wat hy in 'n glas gegooi het en ek het gegaan na die yskas toe en ek het gedink, miskien moet ek so slikkie vat van die Murphy's cocktail. Want ek dink nie is my male weer daarvan nie, maar ek het toe gegaan en ek het dit gedrink en ek het daai gevoel gekry van blydskap. Dit het ewe skielik vir my gevoel asof ek bly is. En toe het ek periodiek begin om skelm te drink. Ek het geweet my pa het nou maar wyn in die huis of dit in die huis en dan het ek dit gemeng. Ek onthou staan dit het ek tot van die goed met melk gemeng dat hulle my dink ek drink gewone goed. Ek het begin gom snuif. Ek het begin Tippex tinners snuif. Ek het toe op 'n stadium begin petrol snuif en ek het toe begin voel maar elke slag as ek hierdie euforie het, as ek iets gebruik dan voel ek beter en ek wou daai beter voel die hele tyd. Nou gedurende daai tyd sê ek altyd het God baie na my geroep want daar was goed wat gebeur het in my lewe wat bonatuurlik was wat ek geweet het dit was God. Maar ek wou nie gaan nie. Jy weet, dit was asof ek teruggebly het en toe het iemand my voorgestel, ek dink ek was so in standaard 5, standaard 6, toe het iemand my voorgestel aan Dagga. Ek was in 'n kring gewees, ons was by 'n disco met die naam van Route 66 en 'n lot van die ouer ons het uitgegaan in 'n van geklim, gery tot buite die dorp en ek het myself in 'n kring gevind van ouens en 'n Dagga pyp het die ronde gedoen en ek het toe gedink, wel, ek kan nie vir die ouens sê, dit was 'n wonderwerk dat ek as 'n jong seun daar tussen hierdie manne was. So ek het gedink, ek kan nie nou sê nee nie. So ek moet nou maar die pyp vat, ek het hom gevat en 'n bietjie gehoes en geproes en toe het ek die gevoel van Dagga begin ontdek en toe, dit het amper my dwelmloopbaan, kan jy maar sê, begin. Aan die skoolkant het alles uit mekaar begin val. Ek het staan dat een
gedop. Ek het standaard 2 amper gedop. My ma moes by die school gaan praat, het hulle my deur sit op gronde van my huiselike omstandighede. Ek was by die school sielkundige. Ek het toe ek, hier by 11-12 was reeds my eerste selfmoord poging gehad, dat ek 'n lotpille een middag na school gedrink het. Ek het basies 'n brief geskryf en ek het 'n lotpille gedrink en ek, hier in 81 Mietstraat en ek het gaan lê om dood te gaan. En toe die dokter my wakker maak en hy vloek en skree, die dokter sê daai het nog gevloek en skree en skel, hy het gevloek en skree en skel op my en vir my gesê, wat doen jy? En my pa was ontsteld, want in die brief het ek sekere dinge geskryf omtrent my huisomstandighede en so, maar ek wou doodgaan. Ek kan nie eers presies onthou wat gebeur het daai dag nie, maar ek wou net doodgaan. En so het erger en erger en erger geraak en ek kan soveel dinge vertel van wat ek gedoen het. Ek bedoel, ek het begin inbreek, ek het begin steel, ek het een aand 'n kar gesteel. Ek het my ouma altyd geterg, want dan sê ek vir ouma, elke geskenkie wat ek jou ooit gegee het, het ek gesteel ergens. Oh, en sy wil het teen haar huis heen, nie, weet. En so, en ek het begin verander in hierdie persoon wat ek nie ken nie, want het was asof dwelms my natuurlik begin intrek het in 'n wêreld, en ek was 'n goeie seun, ek bedoel my ma sal dit ook sê, en ek was 'n liefdevolle kind geweest, maar ewe skielik het ek gevoel ek het genoeg gehad van seer, ek het genoeg gehad van pyn, ek het genoeg gehad van seer kry, en ek het toe begin draai na geweld, en ek het begin amper soort van toe bende geweld toepas. Ek het jonger kinders gevat en ons het hulle aangerand en ons het hulle gedwing om hulle skoolgeld vir ons te gee en ons het begin regtig betrokke raak met gewelddadige goed. Aan die een kant begin steel inbreek. Ek het in die aand op my fiets gery. Dan gaan breek ek by plekke in en steel goed. Dan verkoop ek daai goed by die pandjieswinkel sonder enige idee dat ek ooit gevang kan word. Dank God, hulle het my nooit gevang nie. Ek was opgetel deur die polisie in die senter van wat die ou township was, Lewaaikamp. Ek was in 'n drughuis daar besig met dwelms gebruik en toe sê hulle die polisie is dan ook uithardloop, toe jaag hulle my. Ek het dwelms op my gehad, ek het gehardloop, ek het om 'n draai gekom, gelukkig die dwelms so by die shack ingedruk. Eeuw. En toe spring die polisie man in my onderste bo en hulle vat my toe op na Sanap se kantore toe en hulle sê vir my, hoorie, ons het gehoor jy het nou begin dwelms verkoop en wat ons vir jou sê, en ek gaan dit nou maar sê, soos wat hulle dit vir my gesê het, ons skiet vir jou vrek. Sure. So, as 'n jong ouderdom was ek reeds op die polisie se hitlis ook, en het het net erger en erger en erger gegaan, tot op 'n punt, dink ek, wat dinge begin knak het in my lewe. Dit was, ek het besluit, ek gaan weermag toe, want ek was uit die skool uit geskop, die skool het my gevra om te wei, en toe besluit ek gaan weermag toe, en ek het hierdie inhibisie gehad, dat die weermag miskien vir my 'n wonderlike plek sal wees, en dat hulle my miskien sal regryk. Ek onthou, 'n paar van ons dwelmverslaafdes het daar deur die bos in Blanco gehardloop, af om te gaan drugs koop, want baie keer was die paaie geblok deur die polisie, dan hardloop ons deur die bos, en dan terwyl ons onder die invloed van dwelms is, het ons gevoel, ons is nou rekkies, ons gaan allemaal rekkies raak in die weermag. Nou daai droom was kepletter toe die weermag se sielkundige afdeling optel, dat daar iets fout met my. Ek weet nie of hulle agtergekom het, ek het selfmoord pogings gehad, en ek het psigiatriese geskiedenis gehad, dat ek gediagnoseer was as mentally ill, kan jy maar sê, en ook die feit toe hulle my begin onderhoud oor sekere goed, dink ek het hulle agtergekom, en miskien die bloedtoetse ook het hulle agtergekom, en toe het hulle my huis toe gestuur. Nou, dit was my verskriklike vernedering om huis toe te kom op 'n G5, K5, medies ongeskik, en vir almal te kom sê dat, jy weet, ek het selfs dit ook gefail. En toe het ek op 'n rampage gegaan. Ek onthou, en ek kan nie precies onthou nie, maar ek onthou, daar was 'n stadium wat ek 6 buttons, 6 Mandrax pille op een dag gerook het. Jy weet wat amper soos 'n overdose is. En dit het net erger en erger gegaan. En toe het ek op 'n punt gekom wat ek begin bloedhoes het. En wat ek begin siek raak het, ek het na die dokter toe gegaan. Die dokter het vir my gesê, jy gaan dood. En ek het toe begin uitroep vir hulp, en met die uitroep vir hulp het ek met my pa gaan praat, en ek het met die CMR gaan praat, met sekere mense gaan praat, en hulle toe gesê, okay, ons stuur jou rehab toe Kaap toe. Ek het toe Kaap toe gegaan, na die rehabilitasiesentrum toe, Lentegeer, dit is eindelijk 'n mental institution met 'n drug ward, so ons was tussen die versteurde mense wat, en as jy moeilikheid gemaak het in die drug ward, dan het hulle jou gestraitjacket. So dit was maar 'n intimiderende atmosfeer, maar ek weet nie wat het was nie, ek dink miskien was dit die oom wat basies vir my gesê het, dat hy is vir die 7de keer in rehab, en hy is 'n oupa,
En hij sê toe hy in sy kleinkind sy gezicht kyk en hy kapie Mandrax pipe toe, toe sê hy met nou maar weer, jy draai toe, denk ek, maat, so hierdie ding draai jy, maar het werk jy actually nie. En ek het toe begin denk, maar hierdie gaan nie werk vir my nie. En ek het hierdie verskrikkelike krieveling begin kry, net uit te kom uit die rehab uit, ek weet nie, dit het gevoel asof ek net wil, ek wil uitkom, ek wil uitkom. Ja, Richard, ek wil jou gaan ietsie vra, terwyl ons nou daar is, want ek wil nou nie, jy moet nou dadelijk die wonderwerk vertel, waar Jesus jou, waar jy toen of Jesus ontdek het nie, maar ek wil net nog een bykie teruggaan, so paar jare voor dit, het jy het nou genoem ook aan die kykers, dat jy het 3 keer bonatuurlijke ervaringe gehad, wat jy geweet het, God het jou geroep, maar hoekom het jy daai tyd, die, weet nou is jy honger, nou weet jy, jy soek ietsie, maar hoekom het jy nie daai tyd, toe jy geweet het, God het jou geroep, hoekom het jy nie nou daai stem geluister toe neem? Ek dink jy net dat die groot probleem was, as ek nou die een keer kan aan dink, ek was in die see gewees, ek was 'n surfer gewees, en ek het in die moeilikheid gekom, en ek het begin, ek was hier by Mossel Bay in die see, en ek het, die see het my diep begin invat, nou as 'n surfer weet jy, jy weet wanneer jy in die moeilikheid is, en ek het vir die eerste uur of wat het ek gepaddel, en ek het gesien die stroom vat my net dieper en dieper uit, ek kan nie uitkom, die land het begin klein raak, en al buiten in die water het ek begin besef wat het my einde is, en ek het geweet, ek gebruik dwelms, ek het geweet, ek is sondig, ek het geweet, ek reject God, en daai dag toe het ek daar in die diep see uitgeroep na God, en ek lieg nie vir jou nie, en my skoonseun sê altyd vir my, julle christene, julle exaggerate, jy weet, julle vergroot goed, maar het, ek kan jou sê, hier is nie exaggeration nie, God het 'n bonatuurlike golf gestuur, en hierdie golf het my opgetel in die see, toe ek vir die Here sê, Here help my, en ek roep uit in die see, en ek sê, Here help my, hierdie golf het my opgetel, my opgelig, en my uitgevat tot op die klip, daar was 'n groot klip gewees, want ek was heeltemal om die kant gespoel, waar ons nie gesurf het nie, so daar was geen manier om uit te kom nie, jy moes oor die klip uitkom, die golf het my gevat, en toe ek so voor die klip kom, ek weet nie hoe dit gebeur het nie, maar het was bonatuurlik, het ek op my voete geland, op die rots, en ek het toe geweet, ek het daar gestaan, en ek het geweet, ek het so pas God gesien, en, maar elke slag het hierdie ding by my gekom, van wat van die meisies, die vrouwmense, wat van die drank, wat van die dwelms, wat van die partijkies, wat van die 10 gebooie, wat van hierdie hengse lijst wat hierdie God het, wat ek moet onderhou, en ek dink dis wat my gestop het, alhoewel ek het geweet het, selfs die een aand toe my ma my nooi, na evangelisatiedienst toe, nou, ek was gerook gewees, en ek het die hele dag het ons pille gepap, en dit was hier in die burgercentrum, ons moes loop van Victoria straat af, het ek vir my ma gesê, ek gaan nie, en sy het gesê, kom, en ek het gesê, ek gaan nie, en ultimately toe sleep ek myself, en ek dink toe ek sal nou maar sit en slaap daar, nou ek dink die evangelist was Reinhard Bonke wat hy was, en terwyl ons daar sit, ewe skielik toe stop die diens, en die ouds beginne praat, en hy sê, hy's 'n jong man hier vanaand, en alhoewel jy baie jonk is, is jou lewe vol sonde, en ek dink toe, okay, my aandag is geroep op die stadium, dit klink vir my asof dit God kan wees, en, maar toe begin hy uit te brein, hy sê, en vanaand wou jy nie gekom het nie, sjo, en hy praat met jou, maar jy het net gekom, om iemand tevrede te stel, en toe hy dit sê, toe weet ek, toe begin my hele binnenkant te ruk, my ma vat in my arm ter bevestiging, want toe sy my arm vat, toe weet ek, sy weet ook, want ek het eers gedink, miskien moet ek net my lichaam probeer stil hou, dat niemand kan sien, dat ek is besig om te skud onder die krag van God nie, en toe sy my arm vat, toe sit soos in, hier moet ek uitkom, en toe het ek eindelijk gebid en vir die Here gesê, Here asseblief, moet nie my openbaar vir hierdie duisende mense vanaand nie. Jy wil nie verneder word nie. Miskien was my ego te sterk, jy nie, ek weet nie, miskien was dit my ego aan die een kant, miskien was dit die lus vir sonde aan die ander kant, maar dit het my net terughou. Maar onthou, ek moet nou met jou deel ook, jy het iets gevind wat daai leemte gevul het, jy het nie geweet dat Jesus daai leemte ook kan vul nie, so jy het gegryp wat die wêreld vir jou aangebied het, en dit het jou goed laat voel. So nou moet jy, nou is jy eindelijk half, ek dink dis daai vrees ook, gaan ek weer nog so voel as ek dalk Jesus aanneem, en dit is daai onbekende as 'n jong mens om daai besluit te neem, maar ek is bang ek gaan nie so voel nie. Ja kyk, Christenskap was nie populair nie. Ek het groot geraak in 'n baie konservatiewe kerk, en ek het gedink God is 'n baie kwaai oom met 'n lang stok, en hy kan nie wag om my te slaan nie. Inteendeel, van die mense om my ongelukkig was baie traditioneel, so as ek my toon gestamp het,
dat die bloed uit my toon uit gespuit het en my naal af was, dan die persone rondom my vir my gesê, kyk het God jou nou gestraf. Sure. So my beeld van God, wat ek gedink het, was erg. En dan het ek nou gehoor van al die geboye, en van het ek kan onthou, van het ek my oor opgemaak het, oortreek hulle. So ek het gedink, dit is, is in, ek is in een ander, in een heeltemal een ander land, en ek wil maar daar bly, dat ek maar wegbly het Godse pad het, en dat God wegbly het my pad het. Sure. Kom, ons gaan nou een bykie nou verder, ja. Waar jy op daai punt gekom het, dat jy tweede, jou tweede poging tot selfmoord, hoe kom jy weer op so besluit, nadat jy die eerste keer die, dit misluk het, en weer gedink het, maar dit is nou die antwoord? Ja. Wel, dit was eindelijk my derde poging. Jou derde. Ek probeer altyd te onthou, want somtijds het die dwelms my brein bietjie gemagel, maar dit was my derde poging. Ek het een aand iemand waarvoor ek baie lief was, basis doodgewurg. Sure. Die persoon het blauw geraak in my hande. En ek was onder dwelms gewees en toe ek sien die persoon sterf, dan lig ek my hande en dan sien ek hulle gaan verasem en dan wurg ek weer. En daai oggend toe ek opstaan, toe sê ek, ek kan nie meer so aangaan, ek is nie net 'n gevaar vir myself nie, maar vir die mense om my. En dit was my tweede selfmoordpoging gewees. En, sure. En dis net om te leef met al die dinge. Mm. Weet, om te leef met die failures. In school het hulle gesê, ek is dyslexiek. Ek moes gaan vir leerprobleme. Hulle wil my amper sit in een speciale school. Ek kon nie lees reg nie. Ek kon nie skryf reg nie. Ek was nie goed in sport nie. Dit was vir my asof ek net half drek was, wat God gemaakt het amper uit al die ander goed wat hy nie wou gehad het nie. Al die afvalstoffe by mekaar gesit het en my vervaardig het. Het was asof ek niks kon reg doen nie. Mm. En toe ek nou in die rehab is en ek begin te voel, maar ek moet hier uit, ek kan hy gevoel onthou en ek gaan sien die hoofpsigiater en ek sê vir hom, hoorie, ek moet hier uit nou, ek is reg, moet nie worry oor my nie, jy het my nou klaar Valiums en alles gehad of Valiums gehad vir 'n paar dae, ek is klaar deur withdrawal, ek is alright, stuur my huis toe, sê vir my, nee, jy moet 3 tot 6 maande hier bly. Mm. En toe sê ek vir hom, maar ek is reg, toe sê vir my, Richard, laat ek jou iets wys, toe wys hy vir my sy notas. En op sy notas het hy daar geskryf, en ek weet nie hoe die psigiaters het geweet het nie, ek het bietjie sielkundig geswat so in deel van my swattings, maar ek weet nou nog nie hoe hulle dit, of hulle my geprofile het soos die FBI ouens, maar hy daar geskryf, toe sê, Richard will have a speedy recovery, and will ask to be released. Sure. En het sê vir my, Richard, veg teen die emosie, want hier is iets wat natuurlijk in jou is. Jy is een fixer, jy wil jouself nou fix, en jy wil nou hier uitkom, so jy moet bly. Ek moes basis amper so te sê ontsnap het, want lentegee was ook een faciliteit, of die deel van die, die tyd, en die deel van die woord waar ek was, was ook mense wat dier die hof daar gesit was. So dit was nie net mense wat, ryk mense wat miskien rehab kon bekostig het, maar mense wat misdade gepleeg het, jy weet, een ou was daar, want hy het sy verloofde doodgemaak. Sure. En hy was daar, voor hy tronk toe sou gaan, vir dwelm. So ons was, daar was 'n lot verskillende elemente daar, en dit was nie net makkelijk om maar uit te kom. So ek kon nie net sê, okay, ek stap uit nie, want daar was sekuriteit, deure was gesluit, daar was wagte buite en so aan. So ek moes regtig waar, soos ek sê, amper so te sê, ontsnap, en ek het daar uitgekom. Ek het geleentheid gekry George toe, in 'n bakkie, en ek het daai 5 ure, 5 en 'n half ure in daai bakkie gesit, en ek al wat ek kan onthou is dat my brein was links, dan was ek by die weermag, dan was ek by die skool, dan was ek by die feit dat ek nou staan het sê wie die skool geskop is. Dan was ek by dit, dan was ek by dat. So was my brein reg oor die plek gewees, en toe ek uitklim met die bakkie het, kan ek onthou, ek het ingestap by die voordeur, regs gedraai in my kamer in, en toe ek instap in my kamer, en ek kyk so na al my surfing posters en goed in die muur toe, toe ek 'n meltdown. Nou, ek is geleer as 'n jong man, om nooit te huil nie. Jy weet, en so huil was vir my baie taboe, jy weet, het was 'n regte sissie ding om te doen, maar ek het gebreek, ek het gehuil, ek het my paraskoen gevat, die naaste ding wat ek kon kry was 'n paraskoen, ons het dit 'n flipper genoem, en ek het die flipper gevat, en die mure begin slaan met dit, en die posters begin aftrek van die mure af, en ek het begin huil en huil, en toe ek so kyk, toe sien ek, daar is my electrical socket van my plug, en ek dink toe, jy het nou 2 keer gefail, hierdie keer gaan jy dit reg doen, haal die earth af, en skop jouself dood. Sure. En in die toestand het ek gehuil, en ek kan nie eens onthou waar in die kamer ek was nie, maar toe word ek wakker. En ek het later gedink by myself, hoe kan jy net wakker word, wanneer het jy gaan slaap? Hoe het jy gaan slaap? Jy was laaste was jy oor op die plug, en nou is jy op die bed. En al wat ek kon
meer opkom is dat God het een bonatuurlijke slaap oor my gesit en my beskerm. En op die stadium toe raak ek wakker met een klop op my venster en het was een vriend van my wat ook saam met my dwelms gebruik het en hy sê toe vir my Murph, David Kadali van Youth for Christ is daar by jou ma se huis en hy wil met jou praat. En ek het een paar goed gesê wat mense nie meer sê nie en gesê ons sal hom gaan uitfreek en ons sal hom een les gaan leer en kom ons gaan kyk wat hy aangaan. En toe ek instap in die kamer, toe is daar nog een vriend van my wat ook een berugte dwelmverslaafde was en toe was ons drie. En dit was een klein kamerkie, maar seker veel kleiner as die atelier of helfte van die atelier se grootte. Die drie van ons het so gesit daar so. David het daar gesit. Nou, dit was die apartheidsjare. Ek bedoel, dit was die 90s, vroeg 90s, denk 1990. En jy weet, daar was baie apartheid in Suid-Afrika nog steeds. En David was, hy was een Indiër, maar was gesien as een gekleerde man. So vir ons was dit ook nie altyd so smart om na een mens van kleer te luister nie, maar op daai stadium het ek nie racism gesien of enigheid soos dit nie, ek het basis net David gesien praat met my. En ek kan nie eens onthou wat hy gesê het, Jonita, ek moet jou sê, ek kan nie die woorde onthou nie, ek onthou, al wat ek onthou is een gesprek wat ek met myself gehad het. Ek het vir myself gesê, soort van paraphrasing, het is, jy het al alles probeer. Ja. Jy het alles probeer, hoekom nie dit probeer nie? Jou laaste optie. Dit was aan die einde van gebroken drome, aan die einde van een leven wat op een baie jong ouderdom soort van tot die einde gekom het, want hoe kom jy terug van dit? Ja. Hoe kom jy terug van die skade wat jy doen met dwelms? Hoe leef jy met jouself nadat jy mense seer gemaak het, nadat jy gesteel het, nadat jy dwelms aan mense verkoop het? Ek bedoel, dat is een jong meisie gewees wat ons voorgestel het aan dwelms. Sy het van die dak afgesprong, selfmoord gepleeg. Ons moes leef met dit. Ja. Ons moes leef met dit en ons het gesê, ons gee nie om nie. Maar toch, diep binnen jou gee wel om. En ek het vir myself gesê, hoe? Ek het alles probeer. En even skielik, toe bid ek. En ek hoor myself bid. En ek kan nie eens onthou wat ek gebid het nie. Maar ek weet, nadat ek gebid het, het die ander twee manne langs my ook gebid. Nou, ek weet nie of hulle net gebid het, omdat hulle gevoel het, wel as hy bid met ons bid. Maar ek bid, ek weet nie eens wat ek gebid het nie. En toe ek klaar gebid is, toe voel ek asof dit alles van my afgelig het. In 'n oomblik het vir my gevoel asof dinge net heeltemal verander het. Dit was soos dag en nacht, ek kan dit nie beskryf nie, dit was soos Kersfees op steroids, ons was altyd Christmas so excited geweest. Nou, as kinders, ek weet nie of ons het gegloof wat ek Christmas kom, maar ek was soos, ek het daai blydskap gehad, en dit was 'n blydskap wat ek nie logies kon verduidelik nie, en ek het by myself gedink op 'n stadium later, dat Richard, niks het verander nie, jy het nog steeds dan het CV, jy het nog steeds al hierdie probleme, jy is nog steeds verslaaf basis in die logiese en die fysische, maar waar kom hierdie blydskap vandaan? En daar het ek 'n ontmoeting met Jesus Christus gehad, en ek kan nog onthou, ek het na Anton toe gedraai, en Nikkie die twee ons saam met my, en ek het vir hulle gesê, hoorie, voel julle dit? Voel julle dit? Voel julle wat ek voel? En hulle het gesê, nee my, ons voel niks nie, en ek kon nie verstaan nie, want dit het vir my gevoel asof die hele atmosfeer verander het, asof die kamer gevul was. Fantasties. Met blydskap. Jy beskryf dit, die ervaring wat jy daar gehad het, dit het vir jou gevoel soos liefde. Vir die eerste keer in jou lewe ontdek jy Jesus, en jy besef, ten spyte van wat jy gedoen het, daar het jy bevryding gekry en jy het die liefde ervaar wat jy nog nooit voorheen ervaar het nie. En Richard, as ons nou so na jou getuienis luister, ek weet, daar is mense wat met daai selfmoordneiging sit, daar is mense wat voel, maar my lewe is 'n duisternis, maar ons kan vir hulle Jesus se liefde aanbied. En as iemand nou vandag na jou getuienis luister, vir die luisteraars, vir die kykers, en hulle sê, maar Richard, ek soek daai liefde, ek het soos jy gevoel, ek het soos 'n mislukking gevoel, ek het gevoel ek is niks werd nie, maar ek soek wat jy ervaar het, ek soek daai liefde, wat 'n motiverende woord het jy vandag vir hulle? Ek het al baie gedink en al baie getuig, en ek het 'n deel van my getuienis wat ek opsetlik uitgelos het, was 'n nag wat ek uitgeroep het na God. Dit was in daai week of twee wat ek teruggekom het van die weermag af, wat ek net
gedwelm het, en gedwelm het, en gedwelm het dag en nacht. En ek het hier in een veld gelegen, net hier in Victoria Straat, George, op die nat gras. En ek het naar die sterren uitgekyk en ek het vir God gesê, help mij als jij bestaan. Die is baie respectvol, nie een theologische gebed, nie, ek het uitgeroep. In latere jaren het ek besef dat dit was die roep wat vir die Here gesê het, dis nou die tyd. En dinge in plek begin sit het, want toe was daar een lot omstandighede wat bonatuurlik in plek gekom het. So dit was die tyd wat ek geroep het, glo ek. En dis hoekom as iemand vandag in een situasie sit en dit maak nie saak wat het is nie. Dit kan verslaving wees, want God het my dadelijk vrygemaak van verslaving. Dit kan breinskade wees, want die sielkundiges by Lentegeet vir my gesê, ek het breinskade en die Heer het my aangeraak in my gemoed. Dit kan een verwoeste skoolloopbaan wees, want die Heer het my teruggestuur om my matriek te gaan maak. En vandag het ek het theologie gestudeer, ek het BCom gestudeer. God het herstel gebring. Dit kan selfs siekte wees, want God het my genees, het vir my ander jeppootjie gegee op een stadium van my christelike lewe. Dit kan die feit wees dat jy nie plek het om te bly nie, want God het my gestuur na pastoor Kobus Smit sy huis, net nadat ek tot bekering gekom het. En God het vir hom gesê, vat hy ou in jou huis in, 'n dwelmverslaafde, 'n skelm, 'n dief, wat ons Afrikaners sal sê, daar is 'n gemors. Die Heer het vir hom gesê, vir 'n pastoor gesê, vat hy ou in jou huis in. En ek het getrou met sy dogter. Vandag het ons 'n pragtige kind ook. So dit maak nie saak wat jou probleem is vandag nie. In my lewe, in die laaste jare wat ek God dien, het ek al die wonderwerk gesien. So by God is niks onmoontlik nie. Maar my boodskap vandag aan ons luisteraars en ons kykers is, roep jy uit. Die onus is op jou. God gee vir elkeen van ons 'n wil om te roep. En vir jare het ek dit weerstaan. En ek glo ook, dat as ek vroeger geroep het, sou ek deur baie van hy goed nie gegaan het. Maar toch vandag is dit die getuienis wat vir jou die dwelmverslaafde, vir jou die persoon wat siek is, vir jou die prostituut, vir jou die persoon wat op die straat bly, kan sê dat daar is hoop in Jesus Christus, maar jy moet roep. Ek wil vir julle vra, vir die wat vandag vir Jesus roep, en sê, Here, ek het U nodig, gaan ons vir Richard vra om vir jou een gebed te doen vandag. Roep hom aan, terwyl Richard vir jou gebed doen. Amen. Kom, ons sluit net ons oor. Vader, ons bid vir die kykers en vir almal, U weet wie luister, wie kyk en wanneer hulle luister en kyk, by eers daar nie tyd of spasie nie. Ons bid vir elke persoon, Vader, wat sit in 'n moeilike situasie vandag. In die naam wat bo elke naam is, Jesus Christus. Vader, ons spreek lewe, soos wat hulle hande uitreik na die televisieskerm, na die selfoon, na die radio, soos wat hulle hande uitreik en uitroep na die hemel, bid ons vir U bonatuurlike krag, om hulle nou aan te raak, in die naam bo elke naam. Here, nou op hierdie oomblik, spreek ons wonderwerke, in vervulling in die naam van Jesus. Ons kom teen elke mag van die Satan wat my broers en my susters bind, wat hulle vashou, wat hulle lewe steel, en mag hulle, Vader, die lewe en die lewe in oorvloed ervaar wat U vir ons bring, wat Johannes 10 vers 10 van praat. En mag dit wat die duivel steel en verwoes en moor, stop in hulle lewe nou, in die magtige naam van Jesus. Ontvang vandag daar waar hy is, die wonderwerk in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie, Richard. If you taste the goodness of Jesus, you will never go back. Amen. En die naam bo alle name. Richard van die getuienisspan wil ons vir jou sê baie dankie. Ons wil vir jou beker gee, om vir jou te sê, elke keer as jy uit daai bekertjie uitdrink, jou koffiekie, teekie, wat ook al dit is, dat jy altyd sal getuig en onthou wat die Here vir jou gedoen het en jy 'n verskil in iemand se lewe kan maak. Baie dankie vir jou bereidwilligheid en ons glo dat hierdie getuienis gaan uitgaan tot die ganse ryke en dat jou getuienis hoop gaan bring vir die wat dit nodig het. Amen. Ons waardeer dit. Amen. Vir die wat op YouTube is, gee vir ons 'n thumbs up. As jy nog nie subscribe het nie, druk daai subscribe knoppie dat jy nie uitmis op ons volgende getuienisse nie. En kyk uit na die volgende getuienis, jy wil dit nie misloop nie. Maar ons gaan julle groet tot 'n volgende keer. Shalom.